Hallo maatjies, juffrou hoop dit gaan goed. Ons gaan vandag 'n bietjie die 4 seisoene doen. Kan julle nog die 4 seisoene onthou? Ons kry somer, herfs, winter en lente. Die eerste seisoen is somer. Somer is die warmste seisoen. Ons dra koeler klere soos kortmouhemde, kortbroeke en rokkies. In die somer moet ons ook altyd 'n hoed dra en sonskerm, anders gaan die son ons piets. In die somer eet ons ook lekker roomys. In die somer swem ons ook lekker in die swembad en gaan see toe vir 'n lekker somervakansie. Na somer kom herfs. Dis wanneer al die blaartjies van die bome afval. In herfs begin dit kouer word. Ons dra truie en lang broeke. Na die seisoen herfs kom winter. Dit is die koudste seisoen van die jaar. Dit is ook die seisoen waarin ons nou is. Pappa maak vir ons lekker vuur om by te sit en warm te bly. Omdat dit so koud is in die winter, trek ons ook warmer aan, soos baadjies en mussies. In die winter sneeu dit ook in sekere plekke van Suid-Afrika. Daar is dit bibberend koud. Na winter kom lente. In die seisoen begin dit weer warmer word. Die blommetjies begin weer blom en die bytjies bzzz in die tuin. Kom ons sê die 4 seisoene vir die laaste keer saam. Is julle reg? Hier gaan ons! Somer, herfs, winter, lente! Watse seisoen is jou gunsteling? Juffrou se gunsteling seisoen is lente. Okay maatjies, tata!